Baie welkom aan elke ene wat vandag ingeskakel is hier by Interaktief. Elke gesin, elke persoon, elke kind. Ek mis regtig kontak met julle. En elke keer wanneer ek jou toevallig raakloop, daar in die winkelsentrum of waar ek ook al vir jou raakloop, dan is daai kort stukkie kontak wat ek met jou het vir my so spesiaal. En kinders, jy het seker nou al gesien dat baie keer is ek so verbaas, want dit voel amper asof die tyd stilgestaan het. En dit het nie regtig nie, want jy het aangehou groei en baie van ons lyk sommer net anders. So ek mis julle en ek mis die kontak. Die bouwerk in die jonklokaal is nou afgehandel, so daar is nou weer 'n spasie. Ek gaan in die week wat voorlê, gaan ek vir julle daardie spasie weer inrig. Dan kan ons weer van volgende Sondag af 'n spasie hê waar die kleuters by mekaar kan kom. Families, ek wil julle regtig spesiaal uitnooi. Julle is baie welkom by die dienste by die kompleks. En wanneer daai spasie dan nou beskikbaar is, dan is dit ook 'n gemaklike spasie vir jou. Maar weer eens, kinders, julle is ook welkom. Kom asseblief. Daar waar julle dan 'n spesiale spasie voorberei en waar julle aan interaktief deelneem en mekaar versorg en saam groei, glo ek dat God hierdie geleentheid ook vir julle gaan seën. Toe ek groot geword het, was daar sekere dinge of sekere onderwerpe waaroor ons nie gepraat het nie. Ons het nie in geselskap 'n politieke opinie gehad nie. Dit is 'n klein bietjie anders as vandag, nê. 'N belangrike ding was dat ons nooit van interne familiesake in die openbaar gepraat het nie. So daai familiebyeenkomste waar daai lekker familiefoto's geneem was daar baie keer 'n ou streweninkie. Of daar was baie keer gesê dat daardie persoon se metgesel of hierdie een se meisie, hulle tweetjies moet so op die punt staan of op die kant van die foto. Die rede daarvoor was dan sodat wanneer daai persoon uit die foto uitgehaal moet word, soos ons vandag sê, hy word uit die foto uitgeedit, dan was dit maklik. So hulle moes op die kante gestaan het. En daar was baie keer baie stories waarvan ons nie mag gepraat het nie. So buiten die interne familiesake was daar ook sekere goed wat ons nie gedoen het nie. Een van die goed waarmee ons baie versigtig moes gewerk het of oor gepraat het, was mense se geld. Mense se geld is 'n baie belangrike ding en dit is vandag nog so. Wanneer daar iets met ons kleingeld verkeerd gaan, of wanneer daar met jou salarisstrokie 'n fout is, dan of met jou bankstaat, dan sorteer ons dit sommer baie vinnig uit, omdat ons geld vir ons belangrik is. Wanneer ons dan inkoop op iets, dan is dit 'n belangrike ding. Dit beteken dat ek waarde het in daai saak waarin ek inkoop. So die spreekwoord of die spreektaal van ek koop in, het iets geword wat beteken dat ek waarde daarin vind. Nou om in te koop is nie altyd met geld nie. Dit is met jou hele self. So daar is 'n bietjie verskil tussen om iets te koop en om in te koop. Om iets te koop raak dit jou eiendom, maar wanneer ons inkoop in iets, of wanneer ons sê ons koop in, dan raak ons deel van iets wat vir ons waardevol en belangrik is. Al hierdie
gedagtes en praat oor geld, het my laat dink aan die ryk jong man waarvan ons lees in Markus 10. Ons lees so van vers 17 af van die ryk jong man. So hierdie ryk jong man het na Jesus toe gehardloop en hy het voor sy voete geval. Dit kom vir my voor asof hy 'n nederige jong man is en hy val voor Jesus se voete en hy sê vir Jesus, "Wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry?" En hy verduidelik in hierdie gesprek wat hy met Jesus het, dat hy van klein tyd af al die gebooie onderhou. Ons is nie seker of dit die kultuur is waarin hy groot geword het en of dit gewoontes was nie. Maar dit kom voor, soos ons vandag dan sal sê, dat hy 'n goeie ouetjie. En terwyl hy in hierdie gesprek is met Jesus, sê Jesus vir hom, jy doen al die regte dingetjies. So gaan dan nou, verkoop al jou goed, gee dit vir die armes, en dan is dit vir my, asof Jesus vir hom wil sê, wil jy vir God ken? As jy vir God wil ken, volg my. Hierdie verhaal is vir my verskriklik besonder, en die besondere deel daar is ook vir my, waar daar staan, Jesus het hom innig lief gekry. Nou, om dit prakties te verduidelik, het dit my laat dink aan hierdie meisie wat in die klein woonstelletjie woon, en sy wil graag in 'n familiehuis bly, met 'n mooi tuin en 'n bome. En sy klim in haar motortjie, en sy ry op en af in die buurt en in die omgewing, en sy vind hierdie ideale plek wat sy graag wil bly. Sy klim uit haar motor uit, klop aan die deur en begin onderhandel met die eienaar van hierdie huis en sy sê vir hom, ek het genoeg geld, ek kan betaal vir hierdie huis, as jy hom nie wil verkoop nie, kan ek dit huur by jou. Ek is 'n goeie persoon, ek kan die tuin baie mooi versorg, so ek sal glad nie dat dinge hier agteruit gaan nie. En die eienaar van die huis sê vir haar, nee, ek stel nie belang nie, hierdie tuin en hierdie huis hou ek vir die persoon wat 'n verbintenis aan my gaan maak. Ek hou dit vir iemand wat gaan sê, ek is lief vir jou, ek wil vir altyd saam met jou wees. En hierdie dinge gaan maar net deel van die voordele wees wat daai persoon gaan kry. Daai persoon gaan deel van my familie word. So nee, ek stel nie belang nie. En hoe harder sy probeer het, hoe meer het hy van gesê, nee, hierdie gaan oor my. Hierdie gaan nie oor die voordele wat saam met dit gaan nie. Ons moet weet dat ons nie kan inkoop op voordele nie. Hierdie gaan oor God. En dit gaan daaroor of jy hom wil ken. Of jy hom wil volg. My nekhare reis, wanneer ek by kampe, by einkomste of by klein groepe kom, en kinders, as jy hierdie hoor, dan hardloop jy so vinnig as wat jy kan. En wat jy hoor is, wil jy in die hemel kom, of die ander ding is, wil jy die ewige lewe hê? Nou, as jy dan nou ja sê, dan bid hierdie gebed agter my aan. Hierdie is net nee. Dit gaan oor God en of jy God wil ken. Toe ek en Renier getroud is, toe het ons 'n verbintenis aan mekaar gemaak. En ons het deel van mekaar geword. Ek het deel van sy familie geword. Al die foto's wat ons het en wat ons ook gereeld na kyk, is 'n bewys daarvan dat ons familie saam groei en dat ons familie saam waardes het.
Ons het saam 'n erfenis, maar ons het ook saam 'n verantwoordelikheid. So as jou interaktiewe situasie waar jy dan nou is, dit toelaat, kan jy eers die video stop en dan kan jy kyk na jou familiefoto's. Misschien kan jy een besonderse familiefoto uitkies. En wat dan belangrik is, gesels met mekaar en kies 5 eienskappe of kenmerke van julle familie wat julle uniek maak. Wat iets sê van wie julle is. In 1 Johannes 2 vers 28 tot 3 vers 9 is dit amper ook soos 'n familiefoto. Kom ons lees dan nou saam in hierdie onthou foto van God. Dit begin met die opskrif: 'n lewe as kind van God. En nou, liewe kinders, julle moet in hom bly, sodat ons almal niks te vrees sal hê nie, wanneer hy kom nie, en by sy wederkoms nie beskaamd voor hom sal staan nie. Aangesien julle weet dat hy regverdig is, weet julle ook dat elkeen wat regverdig lewe, 'n kind van God is. Kyk wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het. Hy noem ons kinders van God, en ons is dit ook, en die wêreld ken ons nie, omdat dit hom nie ken nie. Geliefdes, ons is nou reeds kinders van God. Dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet dat, wanneer Jesus kom, ons soos hy sal wees. Ons sal hom sien, soos hy werklik is. Elkeen wat hierdie verwagting in verband met hom koester, hou homself rein, net soos Jesus rein is. Elkeen wat sonde doen, oortree die wet van God. Sonde is immers oortreding van die wet van God. Julle weet dat Jesus gekom het om die sonde weg te neem, en daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. Iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie en ken hom nie. Liewe kinders, julle weet natuurlik as ons hier lees van liewe kinders, dan is dit kinders van God, nie net klein kindertjie kindertjies nie. Vers 7. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe, is regverdig, soos hy regverdig is. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duivel, want die duivel hou van die begin af aan met sonde. En die Seun van God het juis gekom om die werk van die duivel tot niet te maak. Vers 9. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die Gees van God in hom bly. En hy kan nie meer sondig nie, omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie kinders van God en wie kinders van die duivel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie en nie sy broer liefhet nie, behoort nie aan God nie. Tot sover. Nou kinders, baie van daai foto's waarna julle miskien net nou gekyk het, het bewyse of stories in van wat mense geword het. Of ek hou meer daarvan om te sê van watter beroepe mense beoefen. Soos hierdie foto. Is daar seker baie foto's by julle van gradeplegtigheid of waar iemand 'n aanstelling gekry het. En dis belangrike familiefoto's. En nou wonder ek, weet jy al
wat 'n beroep jy eendag wil doen. Weet jy wat wil jy word eendag? Daar's baie mense wat baie vroeg al weet wat hulle wil doen. En dan is daar ook baie mense wat baie vroeg gedink het hulle weet. My dogter byvoorbeeld het altyd gesê toe sy nou 'n klein kindertjie was, het sy gesê sy gaan eendag mense se huise verf en sy gaan al die huise verskillende opwindende kleure verf sodat die strate mooi helder moet wees en dat nie dat hy lewe nie so vervelige lewe moet wees. En ek het altyd gedink, sjoe, dis 'n baie goeie idee. En vandag is sy 'n haarkapper. So, ons weet nie altyd wat gaan ons word nie, of wat gaan ons beroep wees nie. Maar weet julle wat weet ons? Ons weet dat ons nou kinders van God is. Ons weet nie wat gaan die toekoms bring nie. Net soos wat ons nie kon beplan dat hier nou 'n virus gaan wees nie, kan ons dit nie weet nie. Maar tog, sê hierdie stukkie wat ons nou saam gelees het, sê vir ons verseker, weet jy wat gaan jy wel wees wanneer jy groot is? Jy gaan nog steeds 'n kind van God wees. Jy is nou 'n kind van God en jy gaan ook, wanneer jy groot is, 'n kind van God wees. In sy familie, met al sy eienskappe, sy erfgenaam. Alistair McGrath is 'n gerekende natuurwetenskaplike en 'n teoloog, en hy vertel dat sy tannie, toe sy in haar 80er jare was, is sy oorlede, en hierdie tannie was nooit getroud nie. En nadat sy oorlede is, het die familie gegaan om haar goedjies op te pak, en tussen haar goedjies het hulle 'n ou vergeelde foto gekry van 'n jong man. En hierdie jong man wat op die foto was, was daardie tannie van hom se groot liefde toe sy jonk was. En daai foto het vir haar al hoe belangriker en belangriker geword toe ouer sy geword het. Sy het al hoe meer daarna gekyk. Sy het iets nodig gehad wat haar kon herinner dat dit nie net 'n gedagte is wat sy opgemaak het of 'n droom wat sy gehad het nie. Dit het haar geanker as iets wat werklikheid is. Dit het haar herinner aan 'n tyd wat sy geliefd was en hierdie tannie het nooit getrou nie. Maar hierdie vergeelde foto was haar skakel met die wêreld waarin sy gewaardeerd en bemind was. Nou jy weet tog dat ons as mense altyd herinneringe nodig het. Ons het nodig om die hele tyd onthou te word wat belangrik is en ons het dinge nodig wat ons kan anker. Daai dinge wat ons anker, help ons om te onthou waar ons vandaan kom en dan waarheen ons op pad is. Dit help ons ook om te weet waar ons nou is. Daai dinge help ons om op koers te bly. Dit help ons ook om te onthou in watter lewensverhaal ons is, van watter familie ons deel is. Ons teks in 1 Johannes is baie soos hierdie vergeelde foto wat gekry is tussen die tannie se besittingkies. Dit vertel van die belangrike ankers in ons lewe. So kom ons loer gou, net soos wat julle ook net nou gekyk het, na die eienskappe van julle familie. Wat sê hierdie familiefoto vir ons? In hierdie teks in die familiefoto staan dit uit. Jy as kind van God moet reg leef. Hy noem jou 'n regverdige. En wanneer hy jou 'n regverdige noem, 'n persoon wat reg leef, dan sê hy, jy is in Jesus.
en hy praat van Jesus' karakter. Jesus' karakter is 'n karakter wat regverdig is. En omdat jy in Jesus is, moet jou karakter ook regverdig wees. Jy moet reg leef met ander woorde. Die tweede perspektief of eienskap dan nou, wat ons help en aanmoedig om verantwoordelikheid te neem, hy sê vir ons, jy is nou God se kind. Die voordele om God se kind te wees, die erfgenaam, jy is dit nou. Hy praat ons moed in met die feit dat ons kindskap 'n bewys is van God die Vader se groot liefde. En dan in die derde plek kan jy sonde verlossing kry. Jy het deur Jesus Christus toegang tot die verlossing van jou sondes. Die vierde ding is hoop. Ons as erfgename het hoop. En omdat ons hoop het, moedig dit ons aan om rein te lewe. Ons moet onsself rein hou. En dan nummer 5 is bly in hom. Nou as ons na al die ander goedjies kyk, 1, 2, 3 en 4, dan vat die bly in hom dit eindelijk heeltemal saam, want dit is omdat ons in hom bly, dat die ander goed waar is. Maak hierdie sirkel om die ander eienskappe van regverdig en verlos en om koop te hê. So as die hoofgedagte wat ons in hierdie fotoherinnering sien, dan is om in God te wees. Dan moet ons nou 'n bietjie dieper kyk. Wat dit beteken om in hom te bly. Hierdie oproep of dringendheid om in hom te bly, kom die hele tyd, elke keer, soos 'n aanhoudende sinnetjie, in hierdie teks voor. Johannes skryf hier in vers 28 alreeds, en nou, liewe kinders, moet julle in hom bly. Waarom moet ons in hom bly? So dat ons nie vrees moet hê nie, en ons ook nie moet skaam wees nie. Want hy kom weer, en wanneer hy weer kom, moet ons nie skaam wees nie, moet ons nie vrees hê nie. Om in Jesus, in die Seun te wees en te bly, sê van 'n Christen, dat hy 'n rykdom geërf het. En saam met hierdie rykdom, wat hy geërf het, is daar praktiese verpligtinge. Net soos toe ek my verbind het aan my man, het ek my verbind aan hom, maar daar was ook praktiese verpligtinge. Ek moet getrou bly. Alhoewel ek deel geraak het van die familie en al die voordele daarvan geniet, is daar praktiese verpligtinge. En so is dit wanneer ons deel is van God se familie. Ons het sy rykdom geërf, maar die praktiese verpligtinge moet in ons lewe sigbaar wees. Om Christen te wees, is om vergewe te wees, om gereinig te wees, deur die Gees gesalf te wees, om Jesus te ken, om aan God te behoort, om die lewe te hê. En dit is die hele evangelie. As die Gees ons inlyf, besluit hy oor ons. Maar die Gees lyf ons in as iemand wat self kan besluit. Die dordse leerreels verwoord dit so. Dit sê, dan word die wil wat nou vernuwe is, nie alleen deur God gedryf en beweeg nie, maar omdat dit deur God beweeg word, werk dit self ook. Nou kyk, dit klink baie ingewikkeld, maar al wat dit beteken is, die mense wil, my wil en jou wil, raak gehoorsaam. En as ons dit reg verstaan, kan ons die opdrag om in hom te bly, baie ernstig opneem en dit aanpak.
ons moet werk maak daarvan, omdat die gees dit eindelijk bewerk. Ons moet saam met die gees werk. Ons moet die gees toelaat om ons hele gedrag te bepaal. Die gees leer ons. Ons raak gehoorsaam aan hierdie gees. Hy sê, wat julle egter betref, die gees waarmee hy julle gesalf het, bly in julle. Sy gees leer julle alles, soos hy julle geleer het, moet julle in die seun bly. Dis in vers 27 en 28. Hy leer ons wie Jesus is. Immers, niemand kan sê, dat Jesus die Here, die Christus, die Seun van God is nie, behalwe deur die werking van die Heilige Gees. Korintiërs 1 vers 12. Ons leer dit ook in Matteus 16. Die Gees gee die liefde as 'n gawe en hierdie Gees inspireer ons dan om hierdie liefde soos 'n kuns te beoefen. Dit leer Paulus ons. En dan sondig ons nog, die gees oortuig ons van ons sonde en laat ons daarom juist met die leë hande wat ons het, gryp na die geloof, na Christus, sodat ons in Christus van die skuld en van die skande en van al die goed wat saam met dit gaan, gered kan word. In hierdie foto teksgedeelte word daar in vers 4 en vers 9 gepraat van sonde. En hier is het baie, baie belangrik dat ons die agtergrond waarin hierdie geskryf is, moet onthou. Ons moet onthou aan wie is dit geskryf. Nou, in daardie tyd was daar mense wat halwe waarhede, hulle noem het dwaalleraars, nie? Hulle het halwe waarhede of sommer net heeltemal onwaarhede verkondig. Hulle het vir die mense geleer dat Jesus nie regtig mens en regtig God was nie. Hulle het sy menslikheid en sy goddelikheid ontken. En dan hierdie vals leraars het dan ook ontken dat hulle sonde het. Hulle het gereken dat kennis van God baie belangrik is. Maar die liefde vir broers en vir susters, ach, dit was nou nie so belangrike aspek nie. Nou, ons kan makkelijk sê, dit was daardie tyd. Maar as ek nou vandag so mooikies om my kyk, dan is daar baie goed wat vir my ook so klink. Wanneer ons vir mekaar sê, ja, dit is belangrik dat ons die kennis van God het en dat ons leer van hom. Maar dan hoor ek van beledigende, vernederende gedrag, ek hoor van onvoldoende vergoeding, ek hoor van onbillike arbeidspraktyke, ek hoor van, en ek sien ook, onmenswaardige behuise, en dit klink na iets wat vandag gebeur. Dit is die ontkenning daarvan, dat liefde vir broers en susters net so belangrik is. So in hierdie brief, sê Johannes, dat daar twee soorte sondes is. Dit is die sonde van die gelowige en dan die sonde van die ongelowige. Sonde in sommige gedeeltes verwys na 'n ontkenning van Jesus se seenskap, 'n ontkenning van sondaarskap en na 'n opvatting dat liefde teenoor die naaste nie van groot belang is nie. En dan is daar die sonde wat gelowiges doen, maar wat hulle erken en waarvoor hulle om vergifnis vra. Hulle neem God op sy woord, dat hy getrou en regverdig is, en dat God sonde vergewe. Dit is heeltemal iets anders, as om jou eie sonde te ontken, en om te ontken dat het Jesus is wat verlos, dat het Jesus is wat sonde verlos, en om te sê, liefdeloosheid teenoor ons medemens is nie sonde. Hierdie spesifieke brief wil net sê, iemand wat in Jesus is, is
iemand wat sy sonde erken en bely. Dit is iemand wat bely dat Jesus die seun van God is en dit is iemand wat gehoorsaam is aan die gebod om mekaar lief te hê. Hierdie gemeenskap, hy is in ons en ons is in hom, is 'n kernsaak. Dit is 'n middelpunt vir 'n gemeente. En die sonde kom en hy saboteer hierdie hele verhouding. Hy vernietig en verbreek 'n gemeenskap. En reg teenoor dit staan die liefde. Die liefde is 'n teenvoeter vir hierdie vernietiging. So, ons moet nie vers 6 en vers 9 lees as 'n waarheid oor sonde in die algemeen in die Christelike lewe nie. Daar is in die kind van God se lewe sondes wat bely moet word en teengestry moet word. Ons doen dit omdat die kind van God Jesus se seunskap erken en ernstig is oor liefde. Die sonde wat verstaan moet word as 'n gebrek aan liefde word bestry deur liefde te beoefen, deur liefde toe te pas, deur liefde te leef. En dan wonder ons, hoe bly ons dan in hom? Hoe ons in God bly, bestaan uit twee baie belangrike sake en hierdie twee belangrike sake kan nie van mekaar geskei word nie. Dit is God se woord en die gemeenskap. Nou hierdie twee belangrike sake gaan ons dan nou volgende keer 'n bietjie meer in diepte oor gesels. Maar terug by ons familiefoto van vandag. Familiefoto teks. Het jy ingekoop? Indien jy wel ingekoop het, weet jy, ons is in hom en ons moet in hom bly. My wens vandag vir jou is dat hierdie vyf perspektiewe of hierdie vyf maniere hoe Johannes die gelowige in hierdie familiefoto teks beskryf, dat hierdie perspektiewe jou sal aanmoedig en sal aanspoor om in sy familiefoto te bly. Mag hierdie dinge, hierdie vyf dinge, dit is om regverdig te leef, omdat jy in hom is. Om te weet dat jy kind van hom is. Nou, en vir altyd, mag hierdie vyf perspektiewe, die vyf maniere hoe Johannes dan nou die gelowige beskryf, die manier hoe jy regverdig is of reg leef, uitgeken word as Christen, omdat jy in Jesus is as gevolg van Jesus se karakter, dat jy reeds sy erfgenaam is, dat jy reeds leef as sy erfgenaam, dat jy toegang het tot sonde verlossing, dat jy liefde leef as gevolg daarvan, dat jy hoop het, en omdat jy hoop het, leef jy rein. Dit spoor jou aan om 'n rein lewe te leef, en dit alles omdat jy in hom bly. Hierdie perspektief wat saamgevat word in bly in hom, mag dit jou aanspoor om 'n waardige erfgenaam te wees wat ook jou praktiese verantwoordelikhede nakom. Kom ons bid saam. Vader, ons wil graag in U bly, soos U in ons. Ons wil nou ons kindskap leef en die verantwoordelikheid neem daarvoor om regverdig te leef, om ons lewe rein te hou. Dankie vir die voorreg dat U Gees ons dryf daartoe. Maak ons gehoorsaam om elke oomblik met liefde te leef, as teenvoeter vir daardie sondige lewe. Dat ons 'n verskil sal wees in hierdie wêreld
wat steeds dwaalleringe verkondig. En glo dat liefde vir ons naaste nie so belangrik is nie. En waar dit vir u net so belangrik is. Maak ons wat ingekoop het, sensitief om te weet, wanneer mense op die verkeerde ding ingekoop is. Waar mense dink hulle kan op voordele inkoop. En waar ons weet en ons besef, het gaan oor u. Ons wil u ken. Ons wil u volg. Dankie vir dit wat u vir ons agtergelaat het. En vir ons skenk in die woord. Ook in hierdie brief wat soos 'n verblykte onthou geel foto is. Sodat ons kan vashou en geanker kan bly. Amen. Hierdie teks van vandag kom dan regtig na ons toe, soos 'n familiefoto wat ons onthou dat ons kinders van die lewende God is. En hierdie teks kom en hy tik ons op ons skouer en hy fluister vir ons baie ernstig en hy sê, bly in hierdie foto. Waarom sê hy dit? Want dit is ons identiteit en ons roeping. Jy het die verantwoordelikheid as sy erfgenaam en dan nou ingekoopte kind van God. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle almal wees. Amen.